Ek dink is dit 'n veelvuldige strategie. Ons het hierdie aangeleentheid om die president se aandag te bring by Netlink. Die president het ook 'n onderneming gegee in sy staatrede dat hulle die toestand van ons paaie en die herstel daarvan sal prioritiseer. Maar meer nog, ons het dit ook onder die aandag gebring van die minister van Landbou. Ons het 'n gesprek met die DDG gehad binne daardie departement en ons gaan nou al die ander departemente soos vervoer, ook departement plaaslike regering betrek om seker te maak dat ons wel program van aksie van stapel steek. Hierdie type van media veldtogte is van kritieke belang, want dit is hoe ons volgehoue druk uitoefen op regering om seker te maak dat hulle wel hulle beloftes gestand het. Die landbou is afhanklik van mense en mense moet kan beweeg en ry op paaie. So is uiters belangrik dat ons personeel en hulle families goeie paaie in plek het in die omgewings om vir hulle eie mediese besoeke aan dokters of klinieke later die paaie te kan gebruik. Ongelukkig die baie misdaad wat daar is op die platteland, is daar ook van die moraal verwag van die SAPD om spoedig te reageer. En dis 'n probleem, die mense kry nie gery op die paaie nie. Jou voertuie word beskadig. Jou produkte kom in 'n swak toestand by die mark aan, waar deur kneusings van vrugte, van diere, graderings word negatief beïnvloed.